Soekie. Vandag lees ons As Poestertjie. Lank, lank gelede was daar 'n pragtige meisie. Haar naam was Aspoestertjie. Sy het saam met haar stiefma en twee stiefsusters gewoon. Hulle het haar baie sleg behandel. Aspoestertjie moes al die werk doen. Sy moes die huis skoonmaak en vir hulle kos maak. Aspoestertjie moes al die werk doen. Op 'n dag ontvang hulle 'n brief van die paleis. Die prins hou 'n deftige dans. Jy moet by die huis bly, sê Aspoestertjie se stiefma en stiefsusters vir haar. Sy moet hulle help om hulle mooiste rokke aan te trek. Die prins hou 'n deftige dans. Aspoestertjie is baie hartseer. Sy sit alleen by die vuur. Ewe skielik verskyn daar 'n pragtige vrou. Ek is die goeie fee, sê sy. Jy gaan ook na die deftige dans toe. Bring vir my 'n pampoen, 4 muise en 'n kat. Aspoestertjie is baie hartseer. Die goeie fee swaai haar towerstaffie. Die pampoen verander in 'n goue koets, die muise verander in wit perde en die kat verander in 'n koetsier. Die muise verander in wit perde. Ek kan nie my ou klere na die dans toe dra nie, sê Aspoestertjie. Die goeie fee swaai weer haar towerstaffie. Dadelik het Aspoestertjie 'n pragtige rok en glaskoentjies aan. Geniet die dans, sê die fee vir Aspoestertjie, maar onthou, jy moet 12 uur terug wees. Die goeie fee swaai weer haar towerstaffie. Aspoestertjie lyk mooier as al die ander meisies by die dans. Die prins dans die hele aand net met haar. Sy is so gelukkig dat sy skoon van die tyd vergeet. Ewe skielik slaan die horlosie 12 uur. Aspoestertjie hardloop vinnig by die trappe af na die koets toe. Ewe skielik slaan die horlosie 12 uur. Aspoestertjie hardloop so vinnig dat een van haar skoentjies afval. Die prins sit haar agterna, maar sy is reeds weg. Die prins stel Aspoestertjie se skoentjie op. Ek sal trou met die meisie aan wie se voet die glasskoentjie pas, sê hy. Die prins stel Aspoestertjie se skoentjie op. Die prins soek oral na die meisie aan wie se voet die glasskoentjie pas. Eindelik kom hy by Aspoestertjie se huis. Een van die stiefsusters pas die skoentjie aan. Dis te klein, Eina, roep sy uit. Daarna pas die ander stiefsuster die skoentjie aan. Die skoentjie pas nie vir een van Aspoestertjie se stiefsusters nie. Die skoentjie pas nie vir een van Aspoestertjie se stiefsusters nie. Mag ek asseblief die skoentjie aanpas? Vra Aspoestertjie. Moet nie laf wees nie, sê haar stiefma, maar die prins sê Aspoestertjie mag dit ook aanpas. Die skoentjie pas perfek vir Aspoestertjie. Die skoentjie pas perfek vir Aspoestertjie. Die prins en Aspoestertjie het verlief geraak. Aspoestertjie het haar stiefsusters vergewe en hulle laat beloof om met almal vriendelik te wees. Hulle het almal lank en gelukkig geleef. Die prins en Aspoestertjie het verlief geraak. Maatjies, kan julle aan julle eie storie dink? Gebruik die volgende woorde om vir jouself jou eie storie te skryf. Koets en perde, paleis, towerstaffie, horlosie, stiefma, muise, glaskoentjie, pragtige meisie en prins. Lekker skryf. Fluit, fluit, ons storie is uit. Ek is Penny, Penny Boekwurm, daar is nie 'n storie wat ek nie ken nie. Ek is Penny, Penny Boekwurm, daar is nie Maatjies, ek seker julle het ons storie geniet. Mamas, subscribe asseblief op ons YouTube channel en like en share ons Facebookblad. As jou kind sukkel om te lees, bied ons ook 1 tot 1 aanlyn leessessies tydens die lockdown en ons kan ook 'n Zoom sessie reël vir jou en jou maatjies in die klas dat julle weer mekaar se gesiggies kan sien, lekker saam kan lees en dan kyk ons wie kan onthou. Lekker dag, totsiens.